waar een kind sterf, kry die aarde seer. Die lug koes, die riviere raak stil. Die see krimp terug. Die bome hang swart doeke uit op die middaguur. Die horison raak onseker. Die berge word oornag oud met grys skouers. Die klippe lê dit in hulle geheues vas. En die son val gewond in sy skaduwee. Johan de Lange debuteer in 1982 met Aquarelle vir die Dors. Hierdie bundel vestig hom dadelik as 'n belangrike nuwe stem in die Afrikaanse digkuns. En hy word ook met die Ingrid Jonker prys daarvoor bekroon. Vir sy vierde bundel, Wordende Naak in 1990, ontvang hy die rapportprys. In 2011 word hy die eerste en tot dusver die enigste digter van sy generasie, die sogenaamde 80ers, wat die Hertzogprys ontvang vir die bundel, die Algebra van Nood. Johan is 'n veelkantige woordkunstenaar wat ook in ander genres sy vaardigheid en vakmanskap toon. Hy het 2 kortverhaalbundels en 'n gepubliseerde dagboek op sy kerfstok. Voorts is hy bekend as bloemleser en vertaler. Johan de Lange se skryfwerk is vernuwend en openhartig, soms ook uitdagend, maar altyd verrykend en verruimend. Aan die woord is Daniel Hugo. Baie welkom by, ek wou nog sê, die program waarin ons gesels oor die digkuns met digters. En die digter wat vandag hier in die gaste stoel sit is Johan de Lange. Johan, baie welkom. Dankie. Johan, jy het al 'n hele rits digbundels op jou naam sedert die 80er jare toe jy gedebuteer het, maar hierdie jaar, dink ek, slaan jy alle rekords. Daar het 3 van jou boeke verskyn, 2 bundels wat jy self geskryf het en 'n bundel van Henny Oukamp se nagelate gedigte wat jy saamgestel het. Jep, was 'n baie vrugbare jaar. Ek het laaie skoon gemaak. Nou, ons gaan oor al 3 praat in die verloop van hierdie program, maar kom ons begin by Die Meeste Sterre is lank al dood. Dis natuurlik waar. Dat wat ons sien is dooie sterre. Is verby, ja. Wanneer ek dit die eerste keer gehoor het, baie jare terug, toe ek jong was, het dit my gebly. Dis 'n baie rare gedagte dat die lig wat ons bereik is van sterre wat lank al dood is. En dat om na 'n ster te kyk is om terug te gaan in die tyd. Ja. Dis rare. Ja, inderdaad. Rare gedagtes. Daar is ook gedigte hier waarin jy skryf oor die dood, waarin jy bekende dooies gedenk, soos wat jy in al jou bundels eintlik doen. Maar ons sit nou hier in die kunsgalery van die Breitenberg Sentrum op Wellington. En in jou nuwe bundel is daar 'n gedig opgedra aan Breiten Breitenberg met die titel Dood Begin. Sal jy vir ons lees asseblief? Seker. Dood begin. Dood begin by die voete, sê die man in die grys trui, wat hy algaande ontgroen het, sy slape aangedaan, vergrys van al die ontslapenis en die afgryslike dinge wat agter hom lê, ligter by die dag en nader aan die hand. Die man trap water, sal mens dink, maar sy voete is aan die brand. Dis sole oor die kole, vuurloop en doop, voetverse en draadspring. Hy was, glo as jongman, al te grys, hard op die mou en bo sy jare wys. Die ongedanste dans is aangedans. 'N wyf van die hand na die mond, elke woord 'n wond, oor dag gedroom, en die hand 'n psalm, 'n rooibosduif. Ja, die rooibosduif verwys natuurlik na sy bekendste gedig. Ja. Nou, die gedig is natuurlik vol verwysings na Breitenberg se lewe en sy werk. Die afgryslike jare agter hom is natuurlik die tyd wat hy die 7 jaar wat hy in die gevangenis was, né? Absoluut. Watter invloed het Breitenberg se poësie op jou gehad? Vreemd genoeg het hy baie min tot my gespreek as 'n jong digter. Ek dink nadat ek ouer word en met Breitenberg se laat werk, vind ek meer aanklank by hom. Wie is eintlik die digter wat jou geïnspireer het toe jy begin skryf het? Waarskynlik Antjie. Antjie Krog, ja. Is nou op skool, Lina Spies. Ja.
na school het Ina Rousseau bygekom en ek het baie lang tydperk op Ina Rousseau stilgestaan. Ja. Natuurlijk ook Ingrid Jonker was een tyd lang daar. Opman het baie later is bygekom en vir my glo nog later. En Cousins en die mense. So, ek vind dat jy groei as ware in die richting van dichters. Ja. Hulle wacht veel op jou pad voor en toe. So jy, as jy hulle te vroeg lees, dan praat hulle nie met jou nie. So ek het laat by die mense uitgekom. Een van jou digtbundels is een frase uit Van Wyklose werk, Wordende Naak. Ja. Die bundel waarvoor jy die rapportprys gekry het in 1990, meen ek. Daarvoor het jy die Ingrid Jonkerprys gekry in 1983. En later die Herzogprys in 2011 vir die bundel Algebra van of die Algebra van Nood. Watter invloed het dit as 'n digter sulke groot belangrike pryse wen? Ek moet sê dit laat my nogal in 'n sekere sin koud. Ek het by Wilma Stockenstroom daai houding gekry van dit pryse beteken niks nie. Dit sê nie iets oor jou werk nie. Dit sê iets oor wat ander dink van jou werk. Nou, jy sê dat pryse bepaal nie jou waarde as digter nie. Wie bepaal dan jou waarde? Dit is 'n wispelturige ding. Is 'n construct, is 'n ding met 'n kultuur en tyd en woorde wat ook al bepaal hoe dit... Dit is met skilders. Jy weet, wat is hulle waard? Hoe goed is hulle? Dit is alles hang af van wat gesaghebende mense daarover sê. Ja, ja, ja. So, my skryfwerk is een lang proces waarin ek nie enige verskille sien na of voor prijse nie. Ja, so jy werk soms jarenlang aan een gedig? Ja, dat eigen gedigte werk baie lang aan. Tussendeur hou ek my bezig met kwatryne, dit is een liefde van my. En jy kan een kwatryn in een sitting klaarmaak, as jy gelukkig is. So, jy skryf kwatryne as een soort tydverdrijf, maar jy is geweldig productief wat dit betref. Dit is nou al jou tweede bundel kwatryne. Ja. Misschien kan jy vir ons die ene lees in jou jongste bundel, Duimnaal Sketse, Selfportret op 60. Selfportret op 60. Die hande in my skoot is nie meer van 'n knaap. Ek skryf my jare in my taal, my kaarthuis, en vind my weer terug waar alles begin het, die Kaap van Goeie Hoop. Heen toe verplant, geprys en grys. Heen toe verplant? Heen toe. Is dit 'n spesifieke Kaapse woord? Ja, ek dink so. Vir hierheen? Ek wou dit in die taal ook buis, dat ek uiteindelik hier is. Ja, waar het jy dan groot geword? Pretoria, my jong daar, maar in die hoërskool en een goeie deel van my laaste laerskooljare is in Waterberge. Eugène Marais se wêreld, ja. Ja, ons is daar op die plaas groot geword en is wonderlike herinnerings daaraan. Nog Afrikaanse skrywer wat uit die plaas agtergrond kom. Ek dink daar sou nog 'n paar van ons oor, ek praat net met iemand oor hoe min mense nog daai agtergrond het. Ja, ja, ja. Johan, ons gaan net hierna verder gesels oor jou nuwe digbundels en ook oor die bundel wat jy saamgestel het van Henie Oukamp. Ons is nou weer terug. Baie welkom terug by Ek Wou Nog Sê. Die gas vir dag met wie ek gesels is Johan de Lange. Voordat ons die gesprek voortsit, eerst professor John Hambidge, wat een recensie gaan lever oor Gisela Ulyat se digbundel Die Waarheid oor Duive. Die Waarheid oor Duive is die debuutbundel van die digter Gisela Ulyat, wat onlangs oorlede is. Dit is 'n pragtbundel, dit is 'n besonderse debuut, 'n sterk debuut, waarin sy skryf oor haar jeug, oor siekte, oor afleggings, daar's pragtige boeddhistiese verse, daar's gedigte in oor Kurt Cobain. En so klink die eerste gedig in die bundel, die sogenaamde programgedig. Die waarheid oor duive.
Daar trek die bure my 8ste jaar na 'n swankie suburb ander kant, Brandkopbrug, en los sal het duivehok by die kweperbome in ons agterjaard. Die hok my oogie straatkasteel, die lemoenduive royalty. Eers hou ek hulle dop deur skreefies en gaaikies beloer ek gesnaweldes. Later klim ek versigtig in, sit op flertse duive mis, bestudeer die saad in die hoop dat hulle uit my hand sal vreet. Ek betas flits eierkies, knus in houtkasnessies, hulle laat my gloei. Ek aanskou die fights, die jagsy, die ongenaakbare fladdering. Die swankie bure het na ruk hul not so swankie hok kom terugvat en net 'n leef vierkant op die vergeelde gras gelaat. Dit is jammer dat hierdie digter ons voortydig verlaat het. In die reeks vir 'n Zululand Buddha staan die volgende klein gedig opgeteken. Stilte is windklokkies van glas. Mag sy veilig reis na die ander kant. Johan, baie welkom. Ons kan die gesprek voortsit. Het jy Gisela se digbundel gelees? Ja, het is baie mooi bundel. En het is jammer dat ons nu weer iets uit haar pen uit sal kry nie. Goeie debuut. Benewens die twee boeken digbundels van jou wat vanjaar verskyn het, namelijk die Quatreine en Duimnaal sketse en die bundel Die meeste sterre is lankal dood. Het jy ook 'n bundel saamgestel van nagelate gedigte deur Henny Oukamp? Yep. Oop Kardoes, ook uitgegee deur Naledi. Wat is die verhaal hier van hierdie boek? In 2007 daar rond het Henny vir my op 'n dag laat kom na hom toe en hy het my 'n manuskrip gegee. Hierdie manuskrip van 'n bundel stout verse en ek sê, vat jy van, maak hom wat jy wil, dis joune. Maar moenie iets uitgee as dit nie goed genoeg is nie. En die opdrag was, ek dink, vir my net gewoon te veel. En ek het baie lang daarop gesit, voordat ek uiteindelik gevoel het, okay, ek kan dit nou uitgee en ek kan dit nou skommel en reg kry. Ja, dis baie interessant dat Henny precies geweet het hoe die boek ook moet lyk, né? Dit is die manuskrip en hier is die uiteindelike boek. En jy het sy voorskrif gevolg. Ek bedoel, ek het afgewyk by sy afdeling van die gedigte in verskillende afdelings. Maar hy het alles gedoen, weet. Hy het die brief, toestemmingsbrief van die kunstenaar vir die gebruik van haar werk. Alles klaar gereed, die hele pakket gegee. Jy kon eintlik net so daarmee gaan en dit uitgee. Maar dit was nie 'n skoon kopie wat hy jou gegee het, nie? Daar is allerlei korreksies en veranderings en verse wat hy doodgetrek het, is ook nog alles daar. Is alles in wording. En hy het ook baie keer goed as doodgekrap, altyd oorgeplak. Jy is nie van ons stel om te lees wat daaronder is, nie? En rondgeskuif, betek ek, jy weet, soos daar helemaal goed uitgegooi. Nou, Afrikaans is een klein taal met een klein letterkunde. As iemand soos Henny Oukamp nou in een groter taal geskryf het, sou daar die manuskrip 10.000 werd gewees het. Ja, helaas kan ek nie aftree hierop, nie. Ja, Afrikaans is dan nie een rariteit nie. Daar is wel manuskripte verkoop, of ek dink is verkoop in die Universiteit van Texas, nie? Bijvoorbeeld die manuskripte, die materiaal van Herman Charles Bosman. Is hy ook goed van Eugène Marais? Ek dink van Marais ook, ja. So daar is toch iets van een mark in die buitenland. Daar is plek in die buitenland wat, vind ek as ons, die waarde van goeders besef. Ja. En wat het aanskaf, want hulle het natuurlijk geld. Wat gaan van jou dokumente word? Bonfire of the Vanities. Nee, geer het liever vir my. Hy broer kan aan die brand steek, want dit is net papier.
Nee, dat is niet papier nie, dat is een stuk geschiedenis, dat is een hele literatuurgeschiedenis. Alsjeblieft, Jan. Ja, moet nie die bonfire maak nie. Ek is zelfs met Johan de Lange hierin, ek wou nog sê, net hierna is ons weer terug. Baie welkom terug by Ek wou nog sê en die gesprek met die dichter Johan de Lange. Johan, ons het nou gesê dat Afrikaans is een klein taal met een klein letterkunde in vergelijking met tale soos Engels en Duits en Spaans en nie eens te praat van Chinees nie. Wat denk jy is die stand van die Afrikaanse letterkunde? Word daar genoeg gepubliceer? Is daar genoeg lesers? Is daar groot genoeg verskeidenheid boeken? Ek sal my nie wil uitlaat oor Afrikaanse letterkunde nie. Ek kan my by poesie hou. Ek denk in die poesie is daar gaan ons hier een baie opwindende tydperk. Gepraat van die opbloei van die Afrikaanse digkuns, dit bring ons by die Afpop poesiecompetitie, wat ingestel is vir al 11 amtelike tale. Een jaarlikse competitie, wat dan ook lei tot die publiseer van een bloemlesing. En die derde bloemlesing het reeds verskyn, I Wish I'd Said. Dit bevat die wenners, die drie wenners van die vorige competitie in elke taal, plus opdraggedigte, wat speciaal geskryf is vir die bundel. Nou, dit is een enorme project en jy is die oorkoepelende redakteur daarvan. Jy werk met 11 redakteurs, een vir elke taal. Mm-hmm. En dan werk jy ook nog met die vertalers, want elke gedig wat nie in Engels geskryf is nie, word in Engels vertaal. Yep. Daar is baie verskillig aan Douglas. Hy het... Dis nou Douglas Reed Skinner. Douglas Reed Skinner, ons Engelse redakteur. Ja. Sonder hom sal dit nie, jy weet, moeilik gewees het nie. Hy is ongelooflike werketiek en hy is een perfectionist. So hy is een goeie persoon om mee saam te werk en daarop sig. Dis nou al die vierde jaar dat die competitie loop aan die gang is. Dit begin dan in begin Augustus, ne? Ja. Die 1 Augustus het begin en het eindig dan einde November, 4 maanden, wat mense aanlyn gedigte kan inskryf vir die competitie. Vertel een bietjie meer hoe dit werk. Wel, die digters kan aanlyn inskryf, en gaan na ons webwerf toe, en skep vir self een profiel, en dan is hulle reg om gedigte voor te lee. En daar is vaste thema's, ook 4 thema's. Ja, die thema's wat ons oorkoepelend gekies het, is geboorte, liefde, dood en hoop. Hoop. Dus eindig met die hoop, ja. So, dit is redelijk een baie doek. Yeah. En wat baie speling toelaat vir die dus om te werk in huis. Waarom het Afpop besluit om so'n competitie te ondersteun? Voor mij is het die cultuur ding. Afpop is baie betrokken bij die maatschappij, bij die verschillende culturen. En om te werken binnen in die taal van een cultuur is om te werken met die werkelijke die ruimmateriaal. Ik denk dit is en die feit dat daar so'n geweldige klomp sprekers van elke taal is. Dat jy het die potentiaal om baie mense te betrek en baie mense te bereik. En om dit te gebruik binnen een context van, ek wil nie sê reclame nie, maar binnen die context die poesie te gebruik, as een metafoor, zoals het ware, is een briljante idee. Ja. En dit gaan ook daarom dat Afpop is nou een begrafenisonderneming, maar dat jy mense oor die dood kan skryf en daarmee vertroosting kan bewerkstellig. Ja. Vir mense wat een verlies geleid het. Dit is een van die groot thema's natuurlijk. Dit is geboorte en dood. Dit is en liefde. Maar ja, kyk, Afpop uit die aard van hulle bedrijf het baie contact met mense in daardie uiterste omstandighede. En met mense wat, jy weet, by een graf staan of by een gedenkdienst, wat ook al. En
nie altyd die woordheid om te sê hoe hulle voel nie. Ja. Maar daar het ook goeie dinge voortgekom vir die digter self uit hierdie kompetisie. Bijvoorbeeld Lynthia Julius, wat die eerste wenner was, het intussen haar eerste digtbundel gepubliseer. Ja. En sy is juist raak gesien deur die uitgewer na aanleiding van die kompetisie. Ja. Daar is ook ander digters wat aan die kompetisie deelgeneem het en intussen hulle eie bundels die lig laat sien het. Ek denk bijvoorbeeld aan Hannes Visser, wat nou die derde pryswenner is van verlede jaar se kompetisie. So, dit stimuleer mense, dit maak uitgewers bewus van ongepubliseerde digters met talent. Ja, maar ek dink die reikwydte daarvan is so ontsaglik groot. Ek bedoel, mens besef het nie, maar as jy kyk na die getalle wat gekyk het met die online uitsending van die prysuitdeling, die getalle wat gekyk het, is vir poesie, is ontsaglik. En daar is baie van die tale, Suid-Afrikaanse tale, waar daar nie eindelijk een uitgeversbedrijf bestaan nie. Baie van haar gedigters in die klein tale het vir die eerste keer een kans gekry om hulle gedigte in druk te sien in hierdie bloemlese. Ja. Nee, daar is die inheemse tale is historisch gesproke geweldig afgeskeep en beduiveld selfs oor een baie lang tydperk. So, en baie het nie een gedrukte traditie nie. Ja. En is baie het orale tradities. So, om die dinge te leer ken en jou bemoeienis met elke taal se goed is, alhoewel ek dan net werk met die Engels, wat ek kan verstaan, kan jy die kultuurverskille in benadering tot die dood en die dinge wat vir kultuur belangrijk is, etc. En interessante goed is oor taal. Die taal het nie woord daarvoor, of hierin doen dit so, of daarin doen dit. Het is baie exciting, het is baie... ek wens dat ek het op school die kans gehad om een van die inheemse tale te kon studeer het, maar ja. Dit was nie een optie nie. Ja, ja. Johan, hierdie competitie vind dus jaarliks plaas. Ja, elke jaar van augustus tot november. Ja. Johan de Lange, baie dankie. Plezier. Volgende week gesels ons weer hier in die program. Ek wou nog sê met 'n Afrikaanse digter.